Goeiemôre mense. Kyk daar so in die kamera. En as daar 'n perd beweeg op hierdie plaas, dan wil sy saam. Sy wil nie by die huis bly nie. Het is heerlik hier op 'n fantastiese Arabierse rug. Ja, ek wil jou tog vra, as jy perde het, mense asseblief kyk mooi na jou diere. Ek het persoonlik wonderlike ondervindinge gehad met perde wat genesend was vir my siel. Daarom het ek 'n baie spesiale band en liefde vir perde. So ek vra jou mooi vandag, as jy perde het, kyk asseblief mooi na hulle. Hierdie boodskap kom uit my hart uit tot elke perdeliefhebber. Geniet jou dag. Estie Kotse. Laat ek 'n bietjie hoor, wat doen jy vandag vir ontspanning? Ek is hier by die kinders. My beste maat. So 'n bietjie kom ry vandag en dat ek vir julle sê, hierdie is medisyne vir my siel. Beloof my, jy gaan net asseblief nie heeltyd voor die kassie sit nie. Maak bietjie tyd om buite te kom, ouens. Doen iets vir jou liggaam. Dit werk. Mooi bly hoor.